So kom ek nou gisteraand aan die einde van my Kokkedoor reis. As ek dit moet opsom, moet ek sê Kokkedoor, wat 'n belewenis. Dit was seker 3 weke in my lewe wat ek nooit sal vergeet nie. Dit het 'n impak op my besigheid meer as enige prysgeld wat ek ooit sou gewen het. Ek het baie geleer, daar was baie lag, daar was baie pret en baie stres, maar ek kan net aanbeveel, enige iemand wat lus is om in te skryf, gaan vir dit. Kokkedoor het ook sy hoogte en sy laagtepunte gehad. Daar was episodes wat ek gewen het. Ek was gelukkig met die eerste episode om daai lieflike smek stoof te wen. Daar was episodes wat ek in die middel geland het en daar was episodes wat ek ook in die een episode wat ek in die onderste 3 was. Dit was minder lekker geweest. So 'n mens moet nie vaskyk teen dit wat jy nou gebak het nie. Jy is net so goed soos jou volgende uitdaging. En dit is waarom elkeen op 'n sekere punt uitval en daar net een wenner kan wees. En ek moet sê, ek gaan vandag aan met my besigheid na my Kokkedoor belewenis met 'n lied in my hart en ek is tevrede om die derde plek van Kokkedoor in te neem met Kokkedoor seisoen 1.